my heart is. Nu zien van. Baie welkom terug by ons openbaring Bybelstudie hier op Vita Dei. Ons is bezig met openbaring hoofstuk 11 en ons het met die vorige video begin met die eerste twee versies waar Johannes die opdracht kry om die tempel te meet. Ek gaan vir jou weer die twee versies lees, want in hierdie video gaan ons met die laaste twee gedeeltes van vers 2 bietjie na kyk. Die betekenis van die heidene vertrap die tempel en hulle doen dit vir 42 maande. Wat beteken dit? Onthou, die boek is simbolies geskrywe en die betekenis van, of die boodskap van die boek, is verskans in die simbole. Kom ons kyk na die tekst, Openbaring 11 vers 1 en 2, en 'n riet soos 'n stok is aan my gegee, en die engel het gestaan en gesê, staan op en meet die tempel van God en die altaar en die wat daaraan bid. Skies, wat engel het dit gesê? Die engel van hoofstuk 10. Dis 'n ander sterk engel uit die hemel sien deur daar bekleed met 'n wolk en reënboog oor sy hoof. Daardie engel waaroor ons gepraat het toe ons daardie gedeelte behandel het. Goed, so hier, dit gaan nou net voor, dit wat hy vir Johannes sê, sy eerste opdrag was eet die boekie, en die tweede opdrag is meet die tempel, wat dieselfde engel vir hom gee. Vers 2 sê, maar die voor of buitenkant die tempel moet jy uitlaat en dit nie meet nie, want dit is aan die heidene gegee, en hulle sal die heilige stad 42 maande lank vertrap. Nou in ons Bybelstudie boekie Openbaring ontsluit, is ons op bladsy 140 as jy so'n boekie het. As jy nie het nie en jy wil een bekom, dan kan jy enige Koem boekwinkel kontak of op hulle webwerf, hulle sal dit vir jou kan stuur as jy sou wou. As jy dit nie het nie, luister maar net, ek gaan nou heel wat gedeeltes uit hierdie Bybelstudie boekie vir jou voorlees. So kom ons kyk na die heidene vertrap die heilige stad. Wat beteken dit? Want die hier rond, die buitenvoorhoewe en die buitenhoewe en die groot gronde van die tempel, waar die teenwoordigheid van God nie is nie, behoort aan die heidene hulle vertrap dit. Hierdie toneel is baie belangrik in Openbaring. Die heidene vertrap die buitenhoewe van die tempel. Die woord heiden hier verwys na mense wat geen verbond met God het nie. In Openbaring het dit niks te doen met nie Jode nie. Dit het direct betrekking op mense wat nie in Christus is nie en daarom nie deel in Godse beloftes en seën nie. Die lam is die enigste een wat die boekrol se seels kon breek. Hy is die enigste een wat die voornemens en beloftes van God kan bekragtig. Almal wat in hom is, is deel van Godse verbond met sy seun. Dis die Nuwe Testament. Heidene in Openbaring het niks met etniese afkomst of die bloed van mense te doen nie, maar alles met geestelike geboorte en die bloed van Jesus. Die kerk se groot vyand is natuurlik die Satan self. Die Satan probeer alles in sy vermoë om die kerk van Jesus te verwoes. In sy poging om die kerk te verwoes, het hy twee baie belangrike adjudante. Nou voordat ons by dit kom, ek wil net sê, as ons die woordjie kerk gebruik, dan bedoel ons bedoel die liggaam van Jesus Christus. Ons bedoel nie NG Kerk, AGS Kerk, Baptiste Kerk, Charismatiese Kerk nie. Nee, want daardie betekenis vir die woord kerk het eers baie eeuwe later ingekom. As ons nou hier van kerk praat, dan praat ons van die vergadering van uitgeroeptes, almal wat aan Jesus verbind is, uit die wêreld uitgehaal, in die koninkryk van God geplaas deur die bloed van Jesus. Dit is ons definisie van kerk. So moenie dink denominasie nie. Nou, ons het gesê, in Satan se poging om die kerk te verwoes, het hy twee belangrike adjudante. Die een adjudant wat die Satan het om hom te help om die kerk te verwoes, is die wêreldse sisteme, en die andere adjudant wat hy het, is vals godsdienste. Nou, ons gaan daarmee te kenne of te make kry in hoofstuk 13, wanneer ons daar kom, dis so lank net te voorskou. Die Satan gemik op die kerk van Jesus Christus en hy twee helpers in hierdie proces
om hom te help om die kerk te verwoes. Een die wereldsisteme en die andere een is vals godsdienste. Ons sal later sien hoe pas hulle prachtig in mekaar. Ons gaan het nog duidelijk sien in die volgende hoofstukke. Daar is die lam wat brul soos 'n leeu en die lam wat praat soos 'n draak. Openbaring 13 vers 11 tot 18. As gelowiges nie oorweldig kan word deur die wêreldse sisteme nie, sal die Satan probeer om hulle te smoor met vals godsdienst. Maar die kerk sal nie vernietig word nie. Nou in hoofstuk 11 gaan daardie boodskap uitstaan soos 'n groot sandsteenformatie. Ons is nou die dag verby Clarence gery. Hoe dink ek aan daai Golden Gate klipformatie, sandsteenformatie, nee, vir die van julle wat dalk die Oos-Vrystaat ken. Het maak nie saak hoe erg vals godsdienst die kerk bedreig nie. Die ware kerk is afgemeet en onantastbaar. Die heidene vertrap die buitenhowe van die tempel. Dis aan hulle gegee, maar God het 'n grens getrek. Deur die meet ook. Dis nie net 'n verklaring van eiendom nie, maar is ook die aftrek van 'n grens. Julle kan die buitenhowe vertrap, maar daar kan julle nie kom nie. God bepaal dit. Hulle maak 'n bespotting van alles wat geestelik en kostbaar is en van almal wat naby Christus is. Maar God verdedig sy eiendom. Wat vir my opval en dit mag dalk later in hierdie boekie ook na vore kom, is net vinnig oor die verskil tussen die Naos en die Hieron, net vinnig weer. En dit is dat in die Naos is die ware aanbidders van God. En hulle aanbid God in gees en in waarheid deur die bloed van Jesus Christus. In die Hieron is daar ook baie godsdienstbedrywighede. Hulle sing ook en hulle het ook dienste en hulle het ook seremonies en hulle het ook diens wat hulle aan God bring, maar nie deur Jesus nie. En dis die Hieron en dit behoort aan die heidene, behoort aan die wêreld. Jesus is nie die verlosser daar nie. Jesus is nie die Here daar nie. So as jy daar sou beweeg, dan kry jy die atmosfeer van toegewyde godsdienstigheid en godsdienstsisteme en allerhande dinge en jy kan in die Hieron staan. En nou weer van die Hieron se kant af kan jy dalk hoor hoe aanbid hulle in die Naos en jy kan selfs naby die Naos staan. En jouself verbeel, jy is deel van die Naos. Maar jy is nie in die Naos nie. Jy is nie daar nie. Jy is in die Hieron. En dis die belangrike onderskeid. So om hierdie goeders raak te sien, dit het soveel facette en betekenis. En hoe meer hoe daaroor praat, hoe meer gaan het op in jou hart en sê, ja, dit klink soos Jesus se woorde toe hy dit en dit en dit gesê het. Of Paulus, of Jakobus, of Johannes, of Petrus, of al die andere apostels se skrywes. Dit herinner my wat ek in Handelinge gelees het, of gister het ek gelees in Jesaja, en dit herinner my aan dit, en so kan jy aangaan, want die boodskap is nie niet nie, het word net op 'n nuwe manier verduidelik, maar die inhoud van die boodskap kom al eeuwe en eeuwe aan. Nou, die 42 maande, die heidene sal die tempel vir 42 maande vertrap. Nou, hier het ons nou weer te doen met die syfersimboliek van Openbaring. Nou, soos met alle syfers in die voorafgaande hoofstukke, nog steeds bladsy 140 in die Bybelstudieboekie, is hierdie ook simbolies van aard. As 7 die simbool is van voltooiing of volledigheid, is die helfte van 7 die teenoorgestelde daarvan. Volg net vinnig hierdie logika. Laat ek het net so'n bietjie verder vat. 10, die simboliek van 10 is volledig voltooi, compleet. Die simbool van 10. Jy begin tel by 1, tot jy by 10 kom, en begin jy weer van vooraf tel. Nou, ons het dit al baie gesien, die syfer 10 het al 'n paar keer voorgekom tot en met hierdie gedeelte. Die syfer 7 het 'n soortgelyke betekenis. Beteken ook volledig of voltooi. As Jesus vir die gelowige sê, hulle gaan 10 dae lank vervolg word, dan gebruik hy daardie simbool om daardie boodskap deur te gee, volledig of geheel en al vervolg word. As ons sê, die boekrol is met 7 seels goed verseel, dan beteken dit, hy is volledig verseel, geheel en al verseel.
So jy sien die twee simbole 10 en 7, soms het dit 'n bietjie van 'n verskil en meestal het dit 'n ooreenkoms. Nou, as ek wil sê iets is volledig, die lam het 7 horings. Horing beteken autoriteit, 7 volledige horings of geheel en al. Geheel en al autoriteit. Volledige autoriteit of geheel en al autoriteit. Wat is die helfte van 7? Wat sal die betekenis van die helfte van 7 wees? Wat is die helfte van 7? 3,5. Wat is die boodskap van die simboliek van 3,5? Sal wees die teenoorgestelde van 7. So as 7 volledig is, is 3,5 nie volledig nie. Of as 7 geheel en al is, is 3,5 nie geheel en al nie. Kyk hoe speel daardie beeld met betekenis in hierdie gedeelte. Jy sal dit interessant vind. In hierdie gedeelte beteken dit 'n klein rukkie of tydelik. Nou, die 42 maande, het jy dit al getel? Nou, 42 maande kom op 3 maniere voor. 42 maande, is die een manier om dit te sê, sal nou sê, hoe, wat? 42 maande is 3,5 jaar. 3,5 jaar is 1270 dae, is het 70 het ek nou my syfer daar reg. Nou, beide, of al drie, hierdie syfers word in openbaring gebruik met precies dieselfde doel. So, jy kan praat van 3,5 jaar, dit beteken tydelik of nie volledig nie, of 'n klein rukkie. 3,5. 42 maande beteken precies dieselfde, want 42 maande is 3,5 jaar. 1270 dae beteken precies dieselfde, want 1270 dae is 42 maande, is 3,5 jaar. Selfde ding, het klink ingewikkeld, is glad, is ongelooflik eenvoudig. En die betekenis daarvan bly dieselfde. So dis variaties van precies dieselfde ding om te sê. So as die engel vir Johannes sê, moet nie die hieron meet nie, want die wêreld sal dit vertrap vir 42 maande, dan sê hy, die wêreld sal dit vertrap net vir 'n klein rukkie. Nou, hoe lank dit ook al is, dis nou al 2000 jaar, in Godse perspektief is dit steeds net 'n klein rukkie. Nee, soos die skrywer sê, vir God is een dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos een dag. Godse manier van na dinge kyk is heeltemal anders as ons sinne. So, dit lyk asof die wêreld die systeme beheer en oorheers en in sekere opsigte word hulle toestemming gegee, soos in hierdie geval deur God, om die hieron te vertrap. Die engel sê vir Johannes, moet nie dit meet nie, dit is aan die heidene gegee. Wie dit vir hulle gegee? God gee dit vir hulle. Net vir 'n klein tydjie. Nou, jy gaan sien, in die volgende hoofstuk voor die Satan, word het aan hom gegee om die gelowiges te vervolg, net vir 'n klein tydjie, 3,5 jaar, 42 maande, 1270 dae, tydelik, 'n kort tydjie, belangrik om het raak te sien, moet nie iets anders daarin lees, nie, onthou, dit is simboliek, die betekenis is verskans in die simbole, 42 maande is 3,5 jaar, oftewel die helfte van 7 jaar, dieselfde betekenis word ook afgeleid, van 1260 dae, het lyk vir my, wat het ek gesê, 1270, goed, jy kry die idee, het lyk vir my, dit is 1260 dae, ons gaan later weer daarmee te doen kry, wat ook 42 maande is, wat 3,5 jaar is, of 3,5 dae kry ons ook, in openbaring 11 vers 11, ons gaan later daarmee kom, selfe ding, 3,5 dae, 3,5 jaar, maak jy saakie, die boodskap is, helfte van 7, nie volledig, en nie vir altyd nie tydelik. Die valse kerk sal nie vir ewig duur nie, maar God se kerk is vir ewig. Is dit nie 'n kosbare ding nie, nê? So daar het jy nou die beeld van, hier's die naos, daar's die hieron, hier's die ware kerk van God, hulle behoort aan God, niemand kan daar inkom van die heidene nie, tensy hulle deur die bloed van Jesus deel word van die naos nie. Anders kan jy nie daar inkom nie, want God beskerm dit, God het dit geneem. Die res word vertrap deur die heidene, maar daardie vertrapping is ook net tydelik. Wanneer sal daardie vertrapping staak met die wederkoms van Jesus Christus? En ons weet dit kom, so ons weet dat hulle tyd is op. Die wêreldse tyd is op, die skrif is aan die muur. Wanneer gaan dit gebeur? Dit weet ons nie, dis in God se hande. Maar ons verwag hom in ons leeftyd.
Ons verwag hom in ons dag en tyd. En selfs al kom Jesus nie, soos met al die ander disippels oor die eeuwe heen, wat hom verwag in hulle leeftyd, nog steeds kom hy vir my op 'n bepaalde datum, wanneer ek my asem uitblaas. Maar ons verwag die globale wederkoms van Jesus, waar elke oog hom sal sien. Nou, kom ons gaan kyk na die volgende gedeelte van daardie hoofstuk. Dit is Openbaring 11 vers 3 tot 14. Nou ek het 'n spesmaas, ons gaan dit dan nou ook moet opdeel, ons sal nie met hierdie video reg deur hierdie skrif gaan nie, maar ten minste kan ons daarmee begin. Of, ek wonder ons, wat dink jy, kom ons stop die video hier, ek dink so, want ek wil nou eintlik aangaan, maar kom ons stop om hier, dan het ons nou bietjie meer tyd met die volgende video, dan wen ons dalk 'n bietjie tydsgewys. Dit gee jou kans om dalk weer terug te luister na hierdie video, iets wat jy nie verstaan nie of iets wat jy gemis het, maak jou aantekening, skryf neer jou vrae in jou Bybelstudieboekie, waarby ons dan by 'n later geleentheid mag uitkom. In elke knie sal buig, elke mond getuig, dat u